Jy sien nie, die oudste seun het verhouding verwar met offer. Hy het vir sy pa soos 'n slaaf gewerk, en daarmee het hy regtig gesê, kyk wat ek alles vir jou gee, kyk wat ek alles vir jou opoffer, terwyl hierdie ander seun van jou vry is om sy lewe te geniet. Ja, verhouding offer op, maar 'n lewe waarin jy jouself offer, is nie altyd noodwendig liefde nie. 'n Lewe waarin jy jouself afsloof en gee en dien, is nie altyd noodwendig liefde nie. Jy kan byvoorbeeld alles wat jy het vir die arme mense gee. Jy kan selfs sterf as 'n martelaar, maar sonder liefde. Dit lees ons in 1 Korintiërs 13 vers 1. As liefde dien, gee, offer, dan is dit met vreugde. Dan is dit nie pyn en lyding en bloed en sweet nie. En in hierdie oudste seun se pynlike woede het hy maar net openbaar wat in sy hart aangaan. Al die jare saam met sy pa op die plaas. Elke tree wat hy gegee het, was eintlik met wrok en het diegene begeer wie vry was. Hy was maar net 'n verveelde slaaf, het maar net alles gevat, hard op sy tande gebyt en gewag dat iewers vorentoe die ware lewe sou begin, as sy pa eendag tog maar net sal raak sien wat hy alles vir hom doen en hom beloon. Sy ellendige lewe is eintlik 'n perfekte raakbeskrywing van godsdiens, waar ons met sinlose rituele omgang, deeltyd in die spel is van die interpretasie van woorde, waar ons glo dat om God te aanbid is hierdie opofferende, gedissiplineerde, verveelde lewe, met die hoop dat eendag dit dalk iets werd sal wees, as ons beloon sal word. En hier, in hierdie woorde van hierdie oudste seun, spoeg hy wrok uit, met alle woede, gerig op sy pa. Word ek dan nie beloon nie? Kry ek dan nie 'n salaris nie? Jy het dan nog nooit eers vir my 'n partytjie gegee nie. Nou alles wat ek vir jou gedoen het, maar hierdie pateet kom kruip terug, nadat hy opgestaan het uit die slote van die lewe, en jy vier sy lewe. Hy kry die vetgemaakte kalf, ek kry nie eens 'n bokkie nie. Ek was nooit goed genoeg vir jou gewees nie. Jy ag my nie na waarde nie. Hierdie oudste seun is so kwaad, hy kan nie eers sy jonge broer wat teruggekom het, sy broer noem nie. Hy gebruik die woorde, hy sê vir sy pa, hierdie seun van jou, en daarmee het hy aangekondig dat hy nie meer deel is van hierdie mal familie nie. As jy hierdie gemors van 'n mens jou seun noem, ag my nie meer deel van hierdie familie nie, en moet my nie meer jou seun noem nie. Behandel my maar dan soos 'n slaaf, soos wat ek is. Vereer hom maar, gooi hom toe met geskenke, stuur my maar weer na die veld. Ek gaan nie deel wees van hierdie belaglikheid nie. Jy sien hierdie oudste seun se hele struktuur, sy hoop, sy verwagtinge, wat hy in sy lewe gehad het in mekaar getuimel, afgebrand, die oomblik toe hy sien dat sy broer aanvaar is en geëer is. Hierdie man se wêreld het net heeltemal in mekaar geval, as alles waarvoor hy ooit gewerk het en gelewe het, in een oomblik van die tafel afgevee is. Sy hele filosofie van die lewe is vernietig in die aanskouing van sy pa se liefde vir sy broer. Wat hy geglo het sin in die lewe gee, is heeltemal anders as sy pa se. En hy sal nou alles moet laat vaar, alles waaraan hy ooit geglo het, en van vooraf sy lewe bou, van die fondasie af op. Want wat hy gesien het, was onverbiddelike verbondsliefde, wat vrylik gegee word en ontvang word deur geloof. En jou perfekte optrede speel nie daar 'n rol nie.
al sy pogings om goed te doen, en al sy beloftes en dade om die lelike en die bose te vermy, lyk nou doelloos in vergelyking as hy die vreugde van liefde sien. Die lewe was nooit oor jou werksverrigting nie, maar liefde. Maar alhoewel hy dit alles nou sien, maak dit hom ongelooflik kwaad. Ek lees vir jou Lukas 15 vers 31. Die pa is hier aan die woord en hy sê, my kind, jy is altyd by my en alles wat myne is joune. Die vader se woorde was sag. Hy sê vir hom, my kind. Die pa ignoreer heeltemal alles wat die oudste seun nou net gesê het oor dat dit jou slaaf was. Hy gee nie ag op die kind se insinuering dat ek nie meer deel van die familie wil wees nie. En hy spreek hom aan na gelang van sy ware identiteit as kind. En hy sê vir hom, my kind, hierdie woorde kan dalk 'n bietjie beter vertaal gewees het na my kosbare geliefde seun, soos wat hierdie pa albei van sy kinders moet hanteer en met hulle praat. Is die pa net wonderlik om hierdie blinde onkunde van sy kinders wat hulle ware identiteit betref aan te hou, ignoreer, en hy spreek hulle aan vir wie hulle is. Beide van hierdie seuns het self as buite die familie gesien, uitgesluit uit die familie uit, buite die kring van hulle vader se liefde. Beide van hierdie kinders het hulle self gesien as slawe op een of ander manier, maar die pa antwoord hulle beide met sterk woorde, julle is ingesluit, woorde van inklusiwiteit en woorde wat bevestig, julle is my geliefde kinders. Die pa sê vir die oudste seun, jy was nog altyd by my. Deur die jare heen het die vader en hierdie oudste seun saam gewoon op hierdie plaas. Het hy elke dag van aangesig tot aangesig teenoor mekaar gesit by die etenstafel, saam geëet, saam die besigheid bespreek van 'n gesamentlike eienaarskap op die plaas. Dit is net onbegryplik dat die oudste seun homself geïdentifiseer het as 'n slaaf. Die pa sê vir hom, en alles wat myne is joune. Toe die pa die erfporsies verdeel het, toe die jongste seun die huis verlaat het, het die oudste seun 'n dubbele porsie gekry. En heeltyd was hierdie oudste seun werkend op 'n plaas wat syne is. Dit sou alleen sy eiendom wees as sy pa sou sterf. En die pa sê nou vir hom, dit is jou grond hierdie. Die diere op die plaas, dis joune. Al die oorvloed en rykdom wat ons het, is joune om te geniet. As jy wil, dan kan jy elke weer partytjie hou. Want hierdie dinge, alles is joune om mee te maak soos wat jy wil. Die pa het alreeds alles omtrent vir hom gegee. Maar herinner nou sy seun dat alles wat die pa se is ook syne, is ook die oudste seun se. Hulle is mede-eienaars. Tog het hierdie seun in sy hart geglo dat hy 'n slaaf was en hy het sy lewe en sy verhouding met sy pa deur hierdie denkraamwerk geïnterpreteer. In hierdie oudste seun se onkunde, in sy verdraaide gedagtes, moes hy nog steeds alles wat hy alreeds gehad het saam met sy pa verdien. Hy moes nog steeds soeg en werk om te bevestig dat dit syne is. Hy het koersagtig gewerk om te ontvang en te verdien as beloning wat hy alreeds gehad het. En die pa praat in die teenwoordige tyd. Hy sê, alles wat myne is ook joune. Terwyl hy sien in sy kop, volgens sy wêreldbeeld, volgens sy denke, gedink het, maar dit sal eers eendag syne wees, eendag in die toekoms, eers as hy oorgenoeg gedoen het om dit te verdien. Die ironie is, hy het geleef in die midde van
oorvloed, maar hy het dit nie geniet nie. Eintlik, in sy kop, het hy prakties in armoede geleef. Jy sien, dit is vir die wet onmoontlik om 'n gawe te ontvang. Ons het genade nodig om genade te ontvang. Die wet in samewerking met die vlees dryf ons om te verdien, om beloon te word met seëninge, maar net liefde kan dit gee. Sonde, die wet, godsdiens, probeer heeltyd om uit God se hand nog iets, as het ware, te skeur. Maar God liefde gee dit vrylik. Hierdie seun het gelewe in die midde van alle gawes en seëninge. Dit was sy erfdeel, maar hy was blind. Hy het dit nie ingesien nie. Hy het die obsessie gehad, ek moet dit nog verdien. En hiermee saam is altyd 'n groeiende frustrasie van, ek is nooit goed genoeg nie. Vroeër die dag, daar op die pad, toe die pa sy jong seun omhels het die jong seun iets baie besonders ontdek. Liefde. Liefde is baie meer as 'n materiële erfdeel. Liefde van God is eintlik die oneindige erfdeel. Ver meer in waarde as enige geld.